Markus 9 vers 23 sê en Jesus sê vir hom: Wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Wat ek en jy glo beïnvloed ons optrede. Dit wat ek en jy as die waarheid sien, dryf ons aksies. Hoekom gaan mense gym toe? Om te oefen. Want hulle glo dat hulle fisiese aktiwiteite tot voordeel is van hulle liggaam en hulle verstand. Daai geloof motiveer hulle aksie ten spyte van seer muscles en stadige resultate. Ons uiterlike optrede, meer as enige iets anders, vertel vir mense, dit wys vir hulle wat ek en jy glo aan die binnekant. Wanneer ons een ding sê en 'n ander ding doen, dan is dit ons aksies wat ons ware geloof verklap. Titus 1 vers 16 sê, hulle bely dat hulle God ken, maar hulle verloon hom deur die werke, omdat hulle gruwelik en ongehoorsaam is en ongeskik vir elke goeie werk. Ons as kinders van die Here wat Jesus Christus bely as ons saligmaker en verlosser, wankel baie keer as dit kom by glo wat ons lees of lees wat ons glo. Ons verklaar dat die woord van God Heilige Gees geïnspireerd is en goed is vir ons regverdigheid, vir geestelike korreksie en vir herstel, maar diep hier binne glo ons nie heeltemal wat dit sê nie. Ons begin bloot net aanvaar wat ons lees eerder as om te lees wat ons glo. Kom ons glo wat Jesus sê, niks anders nie. Alles is moontlik as ons net kan glo. Abba Vader, baie dankie vir die kosbare woord. Wil U gee, Here, dat ons sal glo wat ons lees. Dankie, Here, dat ons 'n pad kan stap saam met U. Dankie dat U woord 'n lig is vir ons pad en 'n lamp vir ons voete. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.